Kom ons gee nou vanoggend 'n bietjie krediet aan hierdie ouens wat betrokke is hier by die 1919 hangbrug. En ons sê vir julle almal soos in regtig, dankie. Jy weet, ek is so opgewonde om so vroeg in die oggend hier te kom. OK, die asblik lyk nou nie meer so mooi nie, die asdrom, maar hy's leeg, hy's skoon gemaak. Is dit nou nie pragtig nie? Julle almal wat hier is, julle almal hier van Parys wat meemaak aan die 1919 hangbrug. Regtig waar, komplimente. Ons is bly en ons is dankbaar en dit is mooi en doen so voort en wees 'n voorbeeld vir ander besighede dat hulle ook so voortdoen hier by ons pragtige dorp en hier's nog baie ruimte. Ek weet nie wie met julle kontak nie, maar hier's baie plek. Julle kan julle name hier kom opsit en dan 'n bydrae maak en tot voordeel van die gemeenskap en al daai mooi goed wat daarmee gepaard gaan. Ek wil net bevestig dat ja, inderdaad is die asblikke hier by die 1919 silwerskoon amper mooi en net 'n breakfast wat hier lê.